Goeiedag by my dagstukkie aan jou. Dit is Dr. Chris Marx wat vinnig gou met jou wil gesels. Ek weet jy is besig, maar hoor gou hier. God se beloftes is vas. Daar's beloftes wat al in jou gemaak is, natuurlik deur niks anders as die groote koning van die konings, naamlik Jesus Christus nie. Moontlik is dit wat jy ervaar het deur die woord van God, deur die Bybel te lees. Moontlik is dit iemand wat vir jou gesê het die Here van die leerskare het 'n plan. En moontlik, net moontlik voel jy vandag, nee, alles is verby, daar is nie 'n kans nie. Hoor hierdie kragtige kort gedeelte uit Numeri 23 vers 19. God is nie 'n man dat hy sou lieg nie. Daai beloftes staan vas. Die vraag is, glo jy, sien jy dit, ervaar jy dit? Ek kan nie dit al gryp. Hoor mooi, God verander nie van plan nie. Ons verander soms van plan. As hy iets beloof het, sal hy dit doen. Vertrou hom. Al sien jy nog nie die uitkoms nie. Dis moontlik moeilik. Ek weet dis altyd moeilik om die uitkoms te sien wat jy moet vertrou. Maar vertrou hom al sien jy nie die uitkoms nie, want hy is getrou. Gryp hierdie dag, gryp hierdie oomblik. God is met jou. Van Dr. Chris Marx. Ons sien mekaar definitief weer.